Welkom terug by die Groot Ontbyt. Jy wil nie eintlik hierdie segment kyk nie. Uit Pienaar is hier by ons. Jy kan maar gerus die televisie afsit, 'n draai gaan loop. Jy weet, ietsie moet gaan doen wat jy doen, want hier gaan, ek weet nie wie gaan aan hierdie weet jy hoe hierdie heerlike kleurvolle klomp vars goed hier voor ons. Niemand stel hier belang nie. Aiden, doen net maar wat jy doen. Hoor hierso, ek voel so welkom. Anyway, julle, hallo. Ons doen 'n pudding vandag. Oh, ja, hou vas jou matras. Hou vas jou matras. Ja. So hierdie is 'n pudding wat nie baie mense ken nie. Dit is genoem 'n eat and mess. Eat or miss. Nee, dis, ek het altyd gedink is 'n eat and mess. Dit is nogal morsig, maar dis Eton mess. Die ou wat dit geïnvent Soos die ou het. skool Eton. Ek dink, ek weet Or nie. eat on mess. Nee, Eton. So die ou wat dit geïnvent het, sy van was Eton. O! Ja. Eton. Ja, Was hy van? Ja, Eton So mess. van 'n Merwe se gemors. Dis hy. Ja. Dis hy. Okay, so bestanddele: room, geklusterroom. Okay, hierdie Klopterroom. ja, hierdie het baie weergawe van die dis, okay? Maar drie goed wat daar moet in wees is geklopte room, meringues, Meringue. ja, en 'n bessie of some sort. Okay, maar ek gaan hom obviously nou opjuice met 'n bietjie mango, want dit is in seisoen. Oeh, ek love 'n mango. O, my mens. Ja, en bietjie, wat het jy laas gesê, amandels? Amandels. Ja. Light of my life. Versiersuiker en mint. So Pierre, wat ek vir jou gaan vra om te doen, Oh, asseblief. asseblief, kan jy dit so smash? Hy moet amper soos 'n sousie maak. Okay, ek gaan net so 'n bietjie versiersuiker daarin sit. Gaan jy 'n idee hê hoeveel ek gesmash het? Nee, go Nee, for it. nee, okay. Ja. Oh. O, okay, wag nou. Okay, nou net enetjie. Okay. Gekluster room, geklopte room. Ek het 'n bietjie cinnamon hier ingesit. Dit is nie konvensioneel hierdie nie. Okay. Dis gewoonlik net gewone room wat geklop is met 'n bietjie suiker. Okay? Room, geklopte room met suiker. Ja. Wat is suiker? Ek het versiersuiker gebruik. As jy iets gebruik soos 'n normale suiker of 'n caster sugar, jy gaan bietjie daai, ja, Korrelrigheid ja, proe. Exactly. Hoorie, wat se bessies is hierdie nou weer gewees? Hierdie is moerbye, dink ek. Dis moerbye. Ja. Moerbye met 'n klein bietjie strooisuiker ook. Ja. So dit gaan soos die sousie wees vir die hele storie. O, my mens. Dan het ons aardbeie, raspberries en natuurlik mango. Dis verskriklik simpel hierdie, eenvoudig. Okay. So die room moet net vashou. Okay. Net so. Okay. Yes. So dan gaan ons basically hierdie pudding begin bou. Okay. Room in die middel. Room in die middel. Room in die middel, Klink Cyril. soos 'n liedjie. Waar is hy? Daar is hy. Genade, jy is nie skaam om te skep nie, Nee, né? nee. Nee, daar's baie mense wat gaan eet. Ek beloof julle. Wow. Hierdie is delicious. Okay. Jy maak 'n bietjie. O, my mens. Ja. Okay. Hoe is jou moerbye daar? As amazing. Okay, Sal jy dit bysit? Amper. Okay. Okay. Hier het ons nou ons aardbeie. Wat noem mense raspberry in Afrikaans? Ag, 'n framboos. 'n Framboos. Dis amper soos die Franse woord, framboise. Dis kwaai Frans mense. Ja. Framboos. Okay, so sny dit hoe jy wil. Okay. Aardbytjies. Aardbytjies in vier. Die framboos gaan ons heel hou en die mango gaan ons sny. Okay. Ah. En dan natuurlik jou moerbye, daar is die sousie. Okay. So rangskik dit net soos jy wil. Daar is nie 'n regte of verkeerde manier hierson nie. Okay. Mango. Wat nou? Gaan huilerig raak. Dis my baie mooi. Ja, hoor hierso, dit is julle weet ek love 'n tekstuur. Hierdie is tekstuurbom. Okay. Ja, want daar's baie crispy goedjies soos die aardbei en so, maar die sagte mango en dan hierdie meringue en Die neute. meringue, ja. Ek het die meringue gekoop. Ek het nou nie die hele aand dit Wat? gebak nie. Ai, Ja. ek is teleurgesteld. Julle, as ek dit kan koop, kan julle, okay? Dis regtig okay. Hoor hierso, meringue, eierwit en suiker net gebak in 'n baie lae oond vir baie lank. Baie Okay. lank. Ja. Dit is waarskynlik hoekom jy dit gekoop het, nee. Ja. Ja. Exactly. Jy wil Okay. nie vanmôre 1 uur opstaan en bak nie. Nee, definitief nie. Sien, die mango gee 'n bietjie meer kleur, want alles is basically, jy weet, wit en rooi. Okay. Hierdie kan jy ook in 'n glas doen, so jy kan hom 'n bietjie layer. Dis ook cool. Ja. En dan kan jy dit soos die Die dag voor die teksture tyd. ook versprei tussendeur, ja. Okay, dan framboise. Frambose. Okay. Oeg, jesse, julle. Dit is, ek weet dis koud buite, maar nog steeds, hierdie is amazing. Jy sien, nou dis daai suurigheidjie van die frambose en die aardbei. Ja. Wat maak dis nou so mooi. hiermee? Okay, eerste ons meringues. Okay. So soos ek sê, drie non-negotiables: meringues, Room en bessies. Okay. Meringue-roombessie. Ja. Is amper, ja. Ag mens. En dis ek gaan neute bysit. Hulle doen dit ook. Okay, jy kan bietjie chocolate bysit as jy wil. Ek sal dit nie voorstel nie. Chocolate is bietjie weird. Okay. Hoekom? Ek weet nie, partykeer as jy verkeerde chocolate gebruik, dan gee hy 'n bietjie van 'n weird kind of tekstuur. Wow, okay. Ja. En vir my chocolate is either 70% of niks nie. Ja, jy is een van daai Ja, koffie ek chocolate is. snobs. Exactly, ja. Okay. Moerbye. Okay. Hier is nou waar die kleur baie mooi in gaan kom. Okay. Net so. Pierre, jy is verskriklik stil. Ek kwyl. Dis hoekom as ek praat, gaan ek mors. Dis sy. Okay. Moerbye. Ja, Ek love daai woord. Ek dink jy het hom raak gegooi daar. Ja. Ja. Okay, dan amandels. Amandels, Ah, light of my life. Oh, lekker. Okay, en dan natuurlik nodig ons 'n bietjie groen van die mint. Ja. Okay. Ek gebruik net die klein Ek wou nou net sê, om nou 'n groot stuk blaar daarin te gooi gaan. Dit gaan eigenlijk, dit is basies soos 'n mooi dame wat jou 'n klap deur die gesig gee sonder enige rede. Exactly, ja. As jy 'n groot blaar nou haal. As jy net die groot blare het, kan jy hom sny. En ja, exactly. Maklik kleiner. Alright. Julle, ons is amper Hoe daar. kry jy dit reg om 'n prentjie te maak met kos? As ek dit nou doen, lyk dit soos 'n Maar daar, soos ek sê, Picasso. ek dink as jy dit doen jou manier, dit gaan nog steeds mooi lyk. Wow. Ja. En dis, oh, wag. En dan strooi suiker boor. Maar sê. Julle, oh, kyk daarso. Dit lyk amper asof dit uit 'n restaurant uitgekom het. Amper, net so amper. Amper. Dit is Julle, dit is genoem Eton Mess. Okay, Eton my weergawe van Eton Mess. Pinaarmes. Ja, pinaarmes. Wat sê? Pinaarmes. Aiden se mes. Ja, daar het jy dit. Hy is weg. Maak hierdie ding, geniet dit. Ons gaan nou 'n bietjie advertensie toe gaan. Ek weet nie waar hierdie heen gaan nie. Ons sal 'n plan maak. Inhoud. Dankie. Dankie vir jou moeite vanmôre. Natuurlijk, altyd 'n Wat 'n plesier. lekker bederfie. Jy kan mos nou maar pudding maak. Dis Vrydag, my mens. Gaan jouself iets. As ons nou terugkom, dan gesels ons met die nimmerlike André Swarts.